Goeiemôre, good morning, gaan voort. Is jy lus vir 'n uitstappie wat jou hare laat regop staan? Die Pretoria Spookbus is 'n teater op wiele wat die Jacaranda stad se donker kant ontbloot. Jy kan uitsien na alles van spookstories tot ware misdaadverhale en Pretoria se geskiedenis soos jy dit nog nooit gehoor of gesien het nie. Die meester storieverteller Jaco Hougkoetse is hier om ons alles daarvan te vertel. Jaco, dankie vir jou tyd vanoggend. Waardeer dit regtig. Goeiemôre. Hoe die idee eerstens ontstaan? Ek het groot geword op 'n plaas in die Karoo en spookstories was maar die ding wat die ou mense gedoen het. Ja. Jy het om die braaivleisvuur en jy het ware verhale en storievertelling is maar kuns wat uitgesterf het deesdae en ek wou dit maar net weer laat herleef het. As mens op die bus klim, wat kan mens verwag? Wat doen jy vir ons? Dis 'n kultuur, historiese ondervinding en spookstorievertellings is deel van die kultuur. Natuurlik, ja. Maar ons het die verhoogproduksie ook. So ons het verskillende shows. Vertel vir my van die verhoogproduksie. Die verhoogproduksie is 'n musical, so daar vertel ek stories, maar dan word dit ingekleur en gemeng met liedjies met spook ondertone. So ons is byvoorbeeld nou in die begin van September in Carletonville. So ons is in die hele Gauteng met die ander lewe, so dis die verhoogproduksie. Dit klink fascinerend. Hoe besluit mens watter storie jy insit en wat jy nie insit nie en watter musiek gebruik jy en dies meer? Ek doen dit al vir 15 jaar lank. So jy het 'n goeie idee. En jy weet wat werk met mense. Dit wat werk, dit hou jy. As ek nuwe stories inbring en dit werk nie, sny. Vertel vir ons vlugtig 'n storieetjie wat mense miskien so 'n bietjie aan hulle pap sal laat stik vanoggend. Joh, daar is so baie. Onlangs het 'n vrou na een van ons vertonings na my toe gekom en ek het gesien sy was bietjie aangedaan gewees. Wat is snaaks want baie van die stories roer mense. En sy vra toe vir my, dink ek dat 'n geliefde wat verhuis het met jou die wat agtergebly kan kommunikeer deur moderne tegnologie. Sê ek ja, ek meen ek dink maar net aan ligte wat flikker of jy weet as die energie daardeur beweeg. Ek vra toe vir haar maar wat bedoel sy? Toe sê sy ja, maar sy so 'n geval gehad, kom ons sê nou maar 'n jaar gelede, kom ons sê maar haar naam is nou Elise. En Elise vertel vir my mamma is oorlede, lank op haar siekbed gelê en in die ouete huis en nadat sy dood is, het hulle nou al die besittings kom uithaal. Onder andere haar selfoon, die rekening betaal, selfoon gediskonnekteer en haar sussie vat toe die handstuk en om te gaan toesluit iewers. In die dag van die begrafnis staan tannie Elise, vertel sy vir my, en staan sy buitekant by die kerk op haar selfoon en beduie vir iemand die roete aan op soek na die kerk. En sy sien my, hier kom 'n SMS deur op haar selfoon en sy kyk. Sy sê, maar kom van haar ma se nommer af. Maar sy gepraat weer verder by die telefoon. En toe sy klaar, toe gaan sy na haar sussie toe en sê, maar sussie, ek dog jy het ma se selfoon gediskonnekteer en toegesluit. Wie het die handstuk nou? Is dit van jou kinders? Nee, sê die suster, die selfoon is af, hy lê in die kluis by die huis. Niemand het hom nie. Maar wat sê die SMS? Elise maak haar selfoon op, sy maak die SMS oop en daar staan, dankie julle, ek het veilig gearriveer. Toe sê ek vir Elise, ja, dit is jou ma wat van moderne tegnologie gebruik maak, om net te sê, ek's okay. Dis skrikwekkend. Mens hoor sulke stories en dan skryf mense dit af as sommer blootmakery. Ja, maar dis heel duidelik dat daar oor al die jare spookstories is wat mense oorvertel wat inderwaarheid so gebeur het, nie waar nie? Ja, veral in die platteland. Ek dink die mense in die stede is meer so gekonnekteer, is my ervaring, met die bonatuurlike nie. In die platteland vandag nog. Die stories wat ek vertel op die verhoogproduksie, die ander lewe en in die Pretoria Spookbus uitstappie, is regtig ware verhale. Dis verhale wat gepubliseer is, wat mense oor vertel en so aan. Ek wil baie graag by jou weet, dit word as 'n teater op wiele beskryf. En as mens kyk na die musiek in die multimedia, dit maak die stories selfs meer lewendig, nie waar nie? As jy spesifiek praat van die produksie op die bus, multimedia bedoel ons soos lewendige vertellings wat ek doen, dan is daar ook videoproduksies insetsels
en ja, dan 'n klankbaan binne en buite die bus. As mense dit alles moet saamsit, is dit 'n moeilike ding om saam te sit. Ek weet jy het net gesê jy gebruik sommige stories en dan skop jy hulle as dit nie heeltemal werk nie. Hoe kry mens dit alles mooi aan die werk? Baie oefen. Ja, weer eens, ons klim 'n paar keer af ook, as jy spesifiek praat van die busproduksie, en mense love die geskiedenis. So, weer eens multimedia, baie van die stories wat ek vertel, speel af met 'n gebou as die agtergrond. Dan sal ek byvoorbeeld sê, in hierdie gebou het hierdie en hierdie storie afgespeel, dit het daar gebeur, of dit het hierso gebeur. Baie van hierdie tipe van ding is juis gebonde aan geboue, nie waar nie? Ja, en areas ook. En spooke wat by geboue bly, dis die ander ding. Spookverskynsels daar's twee, baie van hulle is geneig om in 'n gebou te bly waar hulle geleef het, soos 'n huis of op 'n plaas of so aan. Ja. Ander is weer geneig om saam met jou te beweeg as jy 'n geliefde is, 'n pa of 'n kind of wat ook al. Dis fascinerend. Ons doen ook baie misdaadverhale. Ons het onlangs, ons hou onder andere by die Gert van Rooyen huis stil. Dan vertel ek daai misdaadstorie. En dit was nou so 'n jaar gelede, man. Toe vra iemand, maar kan al net afklim en net oor die hek 'n paar foto's neem? Ek sê ja. En daar klim toe nou so 10 mense af en hierdie een ou begin toe vir Gert van Rooyen verskriklik te vloek, maar baie cru. Jou vieslike mens, mag jou siel vrot in die hel gaan hy aan. Ek wil hom toe nou kalmeer, ons staan by die hek in die volgende oomblik, en die erf is mos heeltemal verlaat en die huis is afgebreek, is daar 'n harde klap van die binnekant af van die hek. En ons weet daar's niemand binne nie. Glo my, ek nog nooit 10 mense so vinnig terug op 'n bus gesien kom nie. Ek is absoluut seker. Is die spookbus geskik vir 'n gesin of is dit eerder vir groot mense? Wat is jou gevoel daaroor? Kinders is bietjie van 'n elke mens ken hulle eie kinders. Sommige mense kan op 10-jarige ouderdom teater toegevat het. Ja. Sommige mense is 30 jaar oud, dan kan jy nog steeds die teater toevat nie. So as ek mense vir daai vraag vra, jy ken jou kind. Maar vir 'n ernstige teaterproduksie en 'n tiemeproduksie soos hierdie, ja, ek dink onder 10, 12 jaar, we gaan oor hulle koppe gaan. Wanneer is die volgende spookbus in Pretoria en van waar? Nou Saterdag. En van waar af? Mense gaan net op ons webblad spookstories.co.za. Al die besonderhede is daarso. Dis van die Hawkeye sentrum af in Ferry Green. En is daar 1 of 2 nuwe stories? Ja, maar dit gaan ek nie nou vir jou vertel nie. Ek is baie dankbaar. Dis nog vroeg in die oggend. Ek wil nie te verskriklik bang wees nie. Jaco, baie dankie vir jou tyd. Waardeer dit regtig. Dis 'n lieflike idee en ek gaan beslis 'n draai by julle kom. Baie dankie. Waardeer jou tyd. Nou ja, bly net waar jy is, want ons gesels net hierna met 'n jong, talentvolle jong dame. Haar naam is Mishke Grywenstein. Sy het nou net teruggekom van Amerika af, waar sy bekroon is as die wêreldkampioen. Sy is 'n akteur van formaat.